Aluma Capital, altyd aan die groei. Welkom terug by die Groot Ontbyt. Dit is tyd vir volgens krantbesprekings en Andries Cornelissen sluit volgens by ons aan. Goeiemôre Andries. Môre Jennifer, Hoompie. Meneer Cornelissen. Andries, ons begin volgens sommer by die munisipaliteite. Ja, die ANC het groot planne 3 maande voor die verkiesing om munisipaliteite reg te ruk na die verkiesing. Ja, ons het nou 5 jaar gewag en maar ons nou het ons 'n plan. So stel aan dat Benny Abrams, die voorsitter van die ANC se plaaslike regering ingrypingsspan, het gister sy die media toegespreek oor die ANC se planne om ingryping vinniger te laat gebeur, weet die hele ding van professionalisering van munisipaliteite. Een van die suksesse waarna hulle verwys is die Mamusa munisipaliteit. So as Reneke, so die mense daar sal moet sê, weet want volgens hulle is dit 'n suksesverhaal. Hulle het 7 agtereenvolgende gekwalifiseerde audits gehad en nou het hulle vir die eerste keer 'n ongekwalifiseerde een gekry. Daar's 8 onder andere 8 Oos-Kaapse munisipaliteite wat skoon audits gekry het na ingryping. Bella het vir die eerste keer 'n skoon audit gekry. So daar is suksesse. Jy weet as jy kyk na eThekwini byvoorbeeld, hulle finansiële bestuur waar die ANC in beheer is wat ook weet verbeter het as jy kyk na die auditstandaarde. Maar die probleem is, jy weet as jy kyk na die groot metro's byvoorbeeld en baie van die munisipaliteite wat totaal in mekaar stort, daar's 39 waar daar ingrypings plaasvind van een of ander vorm, of dit nou nasionaal is of provinsiaal. Maar die probleem is dat ons weet hoe lyk plaaslike regering. So stel aan dat by die Abrams kan vir ons baie mooi goedjies vertel, maar hulle het nou onder andere wil hulle 'n groter monitering doen, hulle wil tydlyne daarstel vir die ingryping, mikpunte, en dis nou alles deel van die ANC se verkiesingsmanifestplan vir na die plaaslike regering verkiesing in November. Nee. Hulle praat ook van 'n wit skrif oor plaaslike regering wat hulle gaan publiseer in September. Jy weet so. Andries, dit maak nie vir my sin nie. Nee, want daar staan hierdie is die ingryping van die assessering wat die party se 2021 manifesto dan sal implementeer. Ja, maar jy sien daar was die probleem met die 2021 is daar was nie duidelike tydlyne en meetbare daar was nie duidelike meetbare uitkomste vir daardie manifest nie. So hierdie nuwe manifest gaan Andries, daar was 'n datum. Gaan dit gesê 2021 manifest. Ja. Ons gaan nou 2026 een kry met wat baie beter is. Wat dan 5 jaar later ook weer gecheck gaan word. Ja, ons het 'n plan. Die belangrike ding is ons het 'n plan. Okay. Ek sien baie uit na daai plan, hoor. Ja, baie uit. Ons moet ek praat oor die polisie en die kameras. Ja, ongelukkig, hierdie is nou eintlik iets wat al moes gebeur het. Jy weet, die plan was eintlik dat ons al in die vorige boekjaar 2025, 2026 dat ons al hierdie kameras moes gesien het op sekere van ons polisielede. Die proses moes begin het. Nou ons sien altyd die goed uit Amerika uit, jy weet, ons het gesien met Peter Mel, Viljoen en goed die kamera beeldmateriaal wat kom van die polisie lid se bors af. Nou die plan is dat ons dit in Suid-Afrika ook moet hê. Die probleem is die tender is nog nie eens uitgereik nie. Hulle werk nog aan die spesifikasies hiervoor. So op hierdie stadium is daar geen tydlyn vir hierdie kameras wat ons polisielede moet dra nie. Dis 'n belangrike ding in terme van klagtes van die publiek oor die optrede van polisielede, maar nie net dit nie. Weet dis byvoorbeeld as jy nou kyk na hierdie Reigerpark skietery, weet sou beeldmateriaal die hele 'n beter storie kon vertel het van presies wat gebeur het. En moontlik betrokkenes kon identifiseer. Daar's belangrike bewyse wat in daardie beeldmateriaal kan wees. So, jy weet hierdie is die probleem is dat ons sien nie die nodige dringendheid hiermee nie. En dan kry jy mense onmiddellik het jy die siniese gevoel dat ons werk eers aan vir wie gaan ons hierdie kontrak gee. Want ons het nou nog nie eintlik regtig besluit vir wie gaan ons hierdie kontrak gee nie. Ons sal 'n bietjie geprogrammeer om so te reageer. Ja, dit is ongelukkig is dit, kyk 'n mens sinies hierna en sê maar hulle soek seker nog die regte konsortium vir wie hulle die reuse want dit gaan 'n reuse kontrak wees. Ja, jy moet onthou daar is die digitale, die rigsteen daarvan, jy weet die berging van hierdie beeldmateriaal. So dit is 'n groot proses. Maar dit lyk net nie vir my asof daar genoeg van 'n dringendheid hierin is nie. 'n Mens moet sê dis 'n wonderlike ding dat die polisie wel dit oorweeg om hierdie stap te neem. Ja. Om digitale
bewyse of digitale rigsteuning te gee, visuele rigsteuning vir elke polisieman sover as wat hulle kan, of polisievrou. Maar dan wil ek net, soos ons almal wil weet, gee ons 'n tydlyn en hou op bekommer oor die oor die toewysing van tenders, dis bietjie dalk te veel tyd daarop spandeer en meer tyd op die beplanning vir die hele projek. Ja, kyk, die ding is wanneer daar skielik, ons onthou wat gebeur het met die sogenaamde PPE tenders tydens COVID. Ja. Dan ewe skielik kan jy prosesse omseil en jy kan vinniger dinge doen. Maar wat dit gaan oor die stryd teen misdaad, dan is daar nou is jy ewe skielik, nou is dit die bureaukrasie en al sulke tipe van goed. As jy 'n kort pad wil vind, dan sal jy. So en as jy ernstig is oor die stryd teen misdaad, dan sal jy hierdie goed laat gebeur. Kom ons verskuif ons aandag na die polisiemoorde, veral daar in Reigerpark. Ja, dis nou die man wat in die hof verskyn het, Regan Collis, 23 jaar oud, hy het verskyn in die Boksburg Landdroshof, verskeie aanklagte van moord. Die interessante ding is, weer eens, hy was uit op borgtog, in verband met ander moorde. Ja. Nou, hulle weet hy is 'n bendelid van, wat is die bende se naam? Watas Lokos. Ja. En daar die vermoede bestaan dat hierdie dalk een van die bende rituele was dat want as jy 'n wetstoepassingspersoon kan afmaai, dan word jy bevorder in die bende strukture en sulke goed. So ja, maar hy het nou in die hof verskyn, soos ek sê, weer eens uit op borgtog. Weet daar's mense agter tralies wat nie borgtog van 50 of 100 rand kan betaal nie, maar bekende berigte bendelede wat van moord aangekla word, loop vry rond buite. Dit is nog steeds vir my verstommend. En ek dink die eerste moord hy was 18 of so ietsie toe die eerste keer Korrek, ja. weggesneek En daai moordsaak is nog nie afgehandel nie. Dit was in 2023. En daardie hof weet ons trek in 2026, hy's uit op borgtog. Dan moet ons hoor van die Mdlango kommissie waar 'n polisiehoof skynbaar 2,7 miljoen rand kry ten tye van 'n bendeleier se moord. Ja, die bendeleier of vermeende bendeleier, ons praat mos van vermeende bendeleiers, Bevan Loftus in KwaZulu-Natal. Toevallig het hy voor die moord het hy beweer dat hy gaan vermoor word. Hy het gehoor dat daar's 2,5 miljoen rand 'n losprys op sy kop. En ja, hy is toe afgemaai deur een van die polisie taakspanne onder aanvoering van luitenant-kolonel Dina Govender. Sy vrou is ook 'n polisiebeampte. En ja, Oopot, dis nou die onafhanklike polisie ondersoekdirektoraat se ondersoek het gewys tussen Augustus 2022 en Desember 2023 is daar in totaal 2,7 miljoen rand wat hande verwissel het. Wat betaal is aan die twee governors van die polisie. En ja, onder andere is 'n eiendom geregistreer, reuse deposito's is betaal, honderde duisende rande is oorbetaal aan prokureursfirmas vir die oordragkoste. Ja, so polisie taakspan, hulle praat hiervan dat hulle oor 'n klompie paar jare het hierdie 3 polisie taakspanne 149 mense doodgeskiet. En dan is die probleem wat Oopot sê is dat in baie van hierdie gevalle was daar nie swaar kaliber gewere nie, daar was nie enige geld op die toneel. Byvoorbeeld wat hulle doen is, jy weet daar's baie transitourooftogte waar hulle sê hulle het vermeende transitourowers doodgeskiet of bendelede. Nou die gemeenskap is nie noodwendig armer oor hulle vertrek nie, maar die probleem is dat dit is nie, weet, hier het ons nou 'n geval waar daar bewese geld wat oorbetaal is om iemand uit die samelewing te verwyder op permanente basis. Ek dink dit gaan seker net maar terug na die kameras toe waarvoor hulle staan wag. Wel, dit is die ding. Jy weet, is die ding is, jy weet, dit gaan interessant wees om te sien, want weet, ons kan nie eers polisievoertuie in stand hou nie. Ons sukkel met polisielede se selfone, ons sukkel met polisiekantore net om mense in selle te hou. So as jy nou tegnologie bybring in hierdie prentjie, jy weet, nee, my kamera het nie gewerk nie, my kamera is stikkend. So daar's baie prosesse en goed wat ek het baie vrae oor die doeltreffendheid daarvan. Ja. Andries, dan word bakstene rondgegooi op die kampus. Ja, dit is nou by die Kaapse Skiereiland vir Universiteit vir Tegnologie. Hulle het goedjies rondgegooi en asblikke vullis aan die brand gesteek op een van die kampusse. Die probleem gaan daaroor wat hulle vir studente gesê het, en dit was voor Fees Must Fall was dit wel die gebruik geweest, maar hulle wil dit nou terugbring volgende jaar.
Dis nog 'n gesprek. Dit is nog nie in werking gestel nie. Hulle wil hê die studente moet die wat op die kampus eet met R3.500 betaal voordat die klasse volgende jaar begin en diegene wat woon op die kampus moet R3.500 betaal voordat jy weet die akademiese jaar begin. So vir sommige studente is dit nou 'n totaal van R7.000. Dit raak nie NSFAS studente nie. Hulle het nie nodig om daai geld vooruit. So hierdie is eintlik betalende studente wat en ja, hulle hou nie van die idee nie. En dan soos wat 'n mens doen, jy weet, jy gooi klippe en stokke en steek goedjies in die brand en dan wonder jy waarom mense private universiteite bou. Mense besef tersiêre onderrig is nie 'n reg nie, dis 'n voorreg. Ja, hulle sal met jou verskil daaroor. Hulle sal met jou verskil. Dit is soos jou reg op 'n selfoon en jou reg op data en Okay. daar's baie regte. Dalk verstaan ek dit verkeerd. Ek verstaan Ja. baie goed verkeerd. Dan moet ons voortgaan. Dalk verstaan ek ook nie hoe jy die weermag wat elke dag jou weermaglede wat 'n lewe vir jou moet waag vir jou land nie die moeite doen om die elektrisiteit tydens hierdie koue winter by hulle basis te herstel nie. 17 dae. Wat hulle en dis 17 dae sonder elektrisiteit. Middelburg en Mpumalanga op die Hoofveld in hierdie koue. 4 Suid-Afrikaanse infanteriebataljon in Middelburg. Nou die Weermag Unie, hulle vakbond het nou maar 'n brief geskryf en gesê maar julle moet dit nou binne 72 uur regmaak anders gaan ons nou of regstappe moet doen of ons gaan moet betoog of wat ook al, maar 17 dae wat 'n weermagbasis nie krag het nie. Die implikasie daarvan is baie verder as net ek kan nie my selfoon Maar jy onthou die hoof van die leer was nou net in Rusland nie vir Ja, hy het uitgetravel. Die implikasie daarvan is daardie mense het nie warm water nie. ja. En jy moet onthou daar's mense wat bly op die basis. Dis nie 'n geval net van soos 'n kantoorgebou wat nou daar's mense wat bly op die basis. Daar's enkel kwartiere en daar's gesinne, daar's kinders. En ons praat nie eers hier van gevegsgereedheid nie. Ons praat nie eers daarvan nie. Nee. Nee, die ligte is nie eens aan nie. Wow. En dis ons weermag. Ja. Jo, okay. Andries, dan Ramaphosa het baie planne. Ja, ons moet praat oor die positiewe. Dis hulle verwys daarna as die Electronic Travel Authorization stelsel, ETA. Ons gaan nou baie meer toeriste in Suid-Afrika kry. Daar's 'n baie vinniger proses. Onthou volgende jaar is die Cricket Wêreldbeker byvoorbeeld ook hier by ons. Jy weet so, dis al daai toeriste wat ons moet hanteer. Hulle het dit reeds getoets met toeriste uit China, Indië, Indonesië en Mexiko. Dis nou voor ons toe ons die G20 president was. En dit is jou gesigherkenningstegnologie. Jy kan nou digitaal aansoek doen. Jy laai nou al jou goed op hierdie stelsel en jy kry kry voor die tyd kry jy jou toelating tot die land. En dan wanneer jy nou hier aankom, dan is daar toerusting wat nou kyk dat jy pas nou by hierdie inligting wat op die stelsel gelaai is. En ja, en dit kan ook monitor of mense nou te lank gebly het. En wanneer jy nou die lug weer die land verlaat, dan sien ons nou weer jou gesig op die skerm en dan verlaat jy ons nou. Dis goed, soos 'n beter polisieering van gedokumenteerde reisigers in Suid-Afrika. Ja. Die tegnologie is nou nog net beskikbaar by ons internasionale lughawens. So daar waar die onwettiges inkom is eintlik, jy weet, nog steeds 'n bietjie van 'n probleem. Maar minstens dit is by OR Tambo, Kaapstad, Lanseria en Koning Shaka. Ten minste maak dit vinniger vir die mense wat wel bydra tot die ekonomie. Ja. Wat 'n bydrae kom maak. Wel die goeie ding van die stelsel, Leon Schreiber, die minister van binnelandse sake wat gesê het hulle het 216.204 aansoeke hanteer en uit daai het dit 6.126 het bedrieglike aansoeke geïdentifiseer. Okay. En dit is verwerp. So die stelsel funksioneer goed. Ja, dis goeie nuus. Ja. Ja, Andries, baie dankie vir die saamgesels vanoggend. altyd lekker. Dis Andries Cornelissen met jou koerante. Ons is nou weer terug. Aluma Capital, altyd aan die groei.